Uitverkondiging is deel van die ingroepie. Deel van die ingroepie, Kolossense 2 vers 11 tot en met vers 15. Voordat ons gaan saamlees, kan ons eers saam bid. So, Hemelse Vader, ons is so bevoorreg gewees vanmôre om op so sigbare wyse u genade en liefde te kon sien. En as ons vanmôre ook u woord oopmaak, besef ons dis ook weer eens 'n voorreg. 'N voorreg wat die vroeë kerk nie gehad het nie, omdat hulle nie Bybels gehad het nie. Wat hulle moes glo en oortuig moes word deur die Gees en deur getuienis van mense. En vandag is ons so bevoorreg, Here, dat ons die woord kan oopmaak en in vryheid daaruit kan lees. En daarom kom sê ons vanmôre net vir u dankie daarvoor. Maar Vader, ons besef ook saam met hierdie vryheid en voorreg is daar ook 'n verantwoordelikheid dat ons u woord sal bestudeer, dat ons dit wat ons lees ter harte sal neem en ook ons lewe daarvolgens sal inrig. Ons wil onsself vanoggend tot u beskikking stel en vra Here, kom spreek deur die woord en kom lei deur die Gees ons vanoggend om u woord korrek te verstaan. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook besny. Nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus. En dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God wat hom uit die dood opgewek het. Julle was dood deurdat julle gesondig het en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle egter saam met Christus lewend gemaak deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuld bewys met sy eise teen ons en tot niet gemaak. Deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vergoed weggeneem. Hy het elke mag en gesag ontwapen en hulle in die openbaar vertoon deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer. My broer en sister en liewe kinders, ons gaan vanmôre dan net tot sover lees. Het jy al die woorde gehoor? My kind is nie deel van die ingroepie by die skool nie. Het jy al die woorde gehoor wat sê my kind is nie deel van die ingroepie nie en daarom weet ek sal my kind nooit op 'n leerlingraad of dalk een van die skoolse hoofleiers wees nie. Of my kind sal nie in verkeerde goed doen nie, want my kind is eenvoudig nie deel van die ingroepie by die skool nie. Het jy al gehoor dat selfs ma's dit sê? Dat ma's sê, maar weet jy, ek is nou nie eintlik deel van die ingroepie nie. Daai groepie wat elke oggend op die stoepe van die skool kuier en by die hoofse kantoor staan en wag om hom te groet nie. My vrou is nou nie deel van daai ingroepie nie. En baie keer wanneer 'n mens ons so na die ingroepie verwys, ek meen ons almal het dit al gehoor en dalk al self ook gesê, dan is dit baie keer neerhalend. Die ou wys eintlik baie negatief na hierdie sogenaamde ingroepie wat daar in 'n bepaalde groep, of dit nou by die skool of in die gemeenskap is, verwys 'n mens baie negatief, want dit is negatief en baie keer is daar so 'n stukkie jaloesie ook wat ons het as ons verwys na die sogenaamde ingroepie wat daar dalk by die skool sou wees. Maar my broer en suster, liewe kinders, vanoggend wil ek vir jou kom vertel dat jy is deel van die ingroepie, of jy dit nou wil weet of nie. Ja, jy is deel van die ingroepie by die kerk. Jy is deel van die ingroepie en by name die in Jesus groepie. Want as gevolg van jou geloof in Jesus Christus en as gevolg van die doop as verbond, my broer en suster, is jy deel van die ingroepie in die kerk van die Here Jesus Christus. En dan onmiddellik wil ek vanmôre vir u sê, my broer en suster, dis 'n wonderlike voorreg om deel te wees van hierdie ingroepie. En jy hoef nie vanmôre skuldig te voel of te voel dat mense kyk met 'n stuk jaloesie of met 'n stuk neerhalendheid na jou omdat jy dalk sê ek is deel van hierdie ingroepie nie. Nie om deel te wees van die ingroepie in die Here Jesus Christus is 'n ongelooflike groot voorreg wat ons het. Die vraag is nou net wat 'n mens vra is, hoe het ek en jy deel geword van hierdie ingroepie? En is ek regtig deel daarvan? Wel my broer en suster, dis baie eenvoudig. Paulus sê vir ons dat deur die doop het jy deel geword van die ingroepie
in Jesus Christus. Die gedeelte wat ons vanochtend saam gelees het uit Kolossense 2. Want in hierdie gedeelte van in vers 11 af gebruik Paulus juist ook die woord om te sê dat jylle is in Christus. En dan gebruik hy hierdie besonderse woord om te sê jylle is in verbondenheid met Jesus Christus. So as ons dan nou wil skinder oor 'n ingroepie, my broer en sister, hier sit vanmore die ingroepie. Hier sit die manne, die vroue, die kinders, die babietjies, die 5 babietjies wat vanmore gedoop is, en weet jy, hulle is allemaal deel van die ingroepie, die in Jesus Christus groepie. Om deel te kan wees, my broer en sister, van die ingroepie, het ek reeds gesê, is 'n absolute wonderlijke voorreg. Maar weet jy, een mens word toch ook erken, wanneer jy deel van een bepaalde groepie is. Ek kan gerus dat jy by die skool gaan kyk, hoe werk het onder die jongklom. Hulle wat regtig deel van 'n ingroepie is, hulle praat dieselfde taal gewoonlik, hulle dra baie keer dieselfde soort van klere, hulle het baie keer dieselfde selfone, hulle luister dieselfde musiek, want dit is allemaal deel van die ingroepie. By die eiland hierdie jaar by die vakantie was het vir my so kenmerklik, die ingroepie van 'n bepaalde groep wat allemaal dieselfde horlosies gedraai. As 'n teken daarvan, ons is allemaal deel van hierdie ingroepie. Nou my broer en sister, ek wil vanmôre kom sê dat die ingroepie, die in Jesus groepie, het ook 'n bepaalde status en daai groepie het ook 'n bepaalde manier van dinge doen. En dan wil ek ook verder sê, my broer en sister, dat omdat jy deel is van die ingroepie, vra dit eintlik in die kerk ook 'n stukkie loyaliteit. Nie loyaliteit teenoor net die groepie nie, maar loyaliteit in die feit dat jy in Jesus Christus is. Maar kom ek verduidelik vir u aan die hand van die gedeelte wat ons gelees het, oor wat het precies beteken om deel van die ingroepie van Jesus te wees. My broer en sister, in die heel eerste plek, die voorreg wat jy het, omdat jy deel van die ingroepie in Jesus is, is dat jy nie meer sonde in jou lewe hoef te doen nie. Ja, jy moet my mooi hoor, jy hoef nie meer sonde te doen nie. Kom ek lees vanmôre vir u vers 11 weer. Deur julle verbondenheid, kom ons vertaal dit sommer in my eie taal, omdat jy deel van die ingroepie is, in Jesus is, omdat jylle deur verbondenheid met hom is jylle ook besny. Nie met die besnydenis wat deur die mense verrig word nie, maar die besnydenis deur Christus. En dit bestaan in die wegneem van jou sondige natuur. Ek wil graag om duidelikheid te kry oor hierdie vers, want hierdie vers skep nogal baie verwarring. Wil ek graag dit vir die lees uit die Bybel uit kinders. Luister mooi hoe vertale hulle om. Hulle sê nou iemand sny sy arm met 'n mes af en gooi dit weg. Sy arm is dan heeltemal af en glad nie meer deel van sy lyf nie. Eindelijk is dit precies wat Jesus gemaak het met die slegte gewoontes van die mens. Hy het dit uit ons lewe uitgesny en nou is dit glad nie meer deel van ons lewe nie. Dan is dit ook nie meer vir ons lekker om sonde te doen nie. My broer en sister, hierdie gedeelte kom sê vir ons dat deur jou doop, deur jou verbondenheid met Jesus Christus, is die sonde eindelijk uit jou lewe uitgesny. Met ander woorde, daai sondigheid, daai ding wat jy in jou lewe om die verkeerde goed te doen, dis eintlik uitgesny. Die skrywer van die Bybel het kinders gebruik 'n mooi beeld. Hy sê dis om 'n arm af te sny en om weg te gooi. Hy lê daar een kant ver. Hy is nie meer deel van jou liggaam nie. Met ander woorde, jy kan nie meer daai arm gebruik nie. En dit is wat dit beteken om in Jesus Christus te wees. Die sonde is nie meer veronderstel om deel van jou lewe te wees nie. Dis afgesny, dis weggegooi, dis daai een kant. En daarom is jy nie veronderstel om sonde mee te doen nie. En as ons verder lees, dan sê Paulus vir ons in vers 12, hy sê, dit het gebeur die dag by jou doop. Met ander woorde, as ons hierdie 5 babietjies vanmôre kan vat, dan gaan ons nou vanmôre sê, die sonde is vanmôre uit hierdie 5 babietjies se lewens uitgesny. En hulle sondige manier van lewe is nou uit hulle lewe uitgesny. Dis een kant gegooi, dis nie meer deel van hulle lewe nie. Kom, ek maak het vir die nog so bietjie duideliker. Jy het gehoor in die formulier het ons gesê dat ons word in sonde ontvang en gebore. Met ander woorde, elkeen van ons wat in hierdie wêreld gebore word, word gebore met 'n natuurlike geaardheid om die verkeerde dinge in die lewe te doen. En dis nie omdat die Here iets teen ons het nie, dis as gevolg van die eerste sondeval van Adam en Eva.
Allemaal wat na Adam en Eva geboren is, is geboren met de natuurlijke geaardheid om te zeggen: ik ga die verkeerde doen. Maar nou komt die Heere en die Heere sê vir ons nee, in Jesus Christus is daar die deel van jou leven wat jy eindelijk sê, ek kies om die verkeerde te doen, is nou uit jou leven uitgesny. Jy is eindelijk nou dood vir daar die deel van jou lichaam, dit bestaan nie meer nie, en daarom het jy nou een keuse om ja te sê vir die regte dinge in die leven. So as ons vanmorgen kan vraag, maar wat is jou status? Jy wat deel is van die ingroepie van Jesus, dan wil ek vanmorgen vir jou sê, my broer en sister, jou status is, jy is dood vir die sonde. Jy is nie veronderstel om jou sonde in jou leven te doen nie, want die Heere het die dag by jou doop, het hy dit uit jou leven kom uitsny, daai geaardheid om die verkeerde te doen. Maar genadiglik het dit ook nie net daar geëindig nie. Want Paulus sê, nee, daar het 'n tweede ding gebeur. Paulus sê, nou kan jy opstaan en jy kan die nieuwe leven, kan jy leef. Kom ons lees vers 12 tot en met vers 13. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God wat hom uit die dood opgewek het. Julle was dood deurdat julle gesondig het en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle echter saam met Christus lewend gemaak deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Kom ons gaan vir 'n oomblik so 'n bietjie terug, my broer en sister, na die verhaal van Jesus Christus in die evangelies. Die evangelie van Jesus Christus vertel vir ons, dat Jesus het na hierdie wêreld toe gekom, om my en jou sondes aan die kruis te laat vastspijker. Met ander woorde, Jesus Christus het namens my en jou, al ons sondes, al ons oortredinge, het hy op hom geneem, en hy was bereid om in my en jou plekke vervloekte te word, om aan die kruishout te sterf. Omdat die woord van die Here in die Ou Testament vir ons sê, dat hulle wat aan die kruishout sterf, is 'n vervloekte. En Jesus Christus het in my en jou plek die vervloekte geword. Maar die evangelies is ook allemaal eens daarmee, dat Jesus het nie net aan die kruis gesterf nie, Jesus is ook begrawe, maar Jesus Christus het opgestaan. Ons lees dit dat hulle getuig, hulle sê dat die derde dag na Jesus se kruisiging, die sondagoggend vroeg, toe die vrouens by die graf kom, om die lichaam, die normale, die olie mee te behandel, toe hulle daar kom, was die graf leeg, en Jesus was nie meer daar nie. En nou kom Paulus, en Paulus sê, maar dieselfde, dit wat Jesus Christus gedoen het, dit wat met hom gebeur het, gebeur ook met my en jou. Want ons is deel van die in Jesus groepie. Omdat jy in Jesus is, het jy eintlik gekry, is jy eintlik dood aan die kruis. En daarom sê Paulus, wanneer ons 'n babietjie doop, dan is het so goed soos ons begrawe eintlik vandag die babietjie. Ons begrawe vandag die ou sondige mens. Daar die mens wat geneig is om verkeerde keuses te maak. Daar die mens wat van nature die sonde in hulle lewe doen. Daai mens word vandag begrawe saam met Jesus Christus aan die kruis. Maar dan gaan Paulus verder. Dan sê hy, maar omdat julle glo in die krag waarmee God sy seun uit die dood uit opgewek het, moet julle weet dat God ook met daai selfde krag sal kom, en hy gaan hierdie babietjies wat vandag dood gegaan het, wat begrawe is, gaan hy met sy krag, gaan hy laat hulle opstaan, en dat hulle 'n nuwe lewe leef, die lewe in Jesus Christus. Kom ons lees dit, my broer en suster, in vers 12. Deur julle verbondenheid met hom, is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God, wat hom uit die dood opgewek het. En dan kan 'n mens nie anders as om te gaan na die woorde toe van Paulus in Efesiërs. In Efesiërs 1 vers 18 tot 20 sê Paulus: ek bid dat hy julle geestesoë so sal verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir ons gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitgeoefen het in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. My broer en suster, hierdie woorde is vir my ongelooflike mooi woorde. Want dit beteken dat die Here vandag, omdat hy hom aan hierdie kindertjies kom verbind het, dat die Here sê die krag waarmee ek my seun uit die dood uit opgewek het, is die krag waarmee ek in hierdie kindertjies gaan werk.
zodat hulle als een nieuwe mens zal opstaan en dat hulle als een nieuwe mens in Jesus Christus zal leven. Vat het en maak het vanmorgen gauw bykie jou eie. Sê vanmorgen vir jouself, die dag toe ek gedoop is, of het nou als een babiekie was, en of het dalk als een volwassene was, of met belijdenisaflegging, maak nie saak nie. Maar daar die dag het die Heere vir my kom sê, die oude deel is nou van die sondige mense, is uit jou lichaam uitgesny, dit bestaan nie meer nie. En nou kom die Gees, en die Gees kom in jou, en met die kracht waarmee God sy Seun uit die doodheid opgewek het, wil hy in jou kom werk, zodat jij als een nieuwe mens in Jesus Christus kan leven. Kan daar een groter voorreg in die leven wees. En dan willen mensen ook maar vir die Heere kom sê, Heere, dis wonderlik. Dis wonderlik dat al hierdie dinge nou met my gebeur het, maar joh, my eie leven weet ek nie, ek sukkel. Want as ek my kry, dan leef die ou mens alweer. As ek my kry, dan sê ek alweer ja vir die dinge waarvoor ek eindelijk weet ek dood is. Ek veronderstel om nee te sê daarvoor. En weet jy, my broers en susters, ek kan nie eers met die stry nie, want ek ervaar dit ook. Paulus sê dit vir ons. Paulus sê die goeie wat hy wil doen, dit kry hy nie gedoen nie, maar die slegte wat hy nie wil doen nie, dit gebeur in sy leven. Maar gelukkig kom Paulus verder en dan sê Paulus vir ons, juist omdat ons in Jesus Christus is, een deel van hy ingroepie, is daar ook die goeie nuus. En dit is dat vergifnis is een werkelijkheid en een realiteit. Kom ons lees vers 14. Paulus skryf, hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaakt, deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vergoed weggeneem. Kom, ek geef hier so'n stukkie achtergrond oor hierdie gedachte wat Paulus hier het. In die Bybelse tyd het mense ook maar soos ons vandag skuld gemaakt. En wanneer jy by iemand iets gaan leen het, of geld by iemand gaan leen het, was dit ook so gewees dat hulle maar vir jou een skuldbewys sou uitreik. Een ooreenkoms, wat sê, Benny het soveel geld by my gevat en Benny beloof om dit in daai tyd terug te betaal. Sou ek hierdie skuldbewys ignoreer en ek betaal dit nie, sou dit beteken het dat daai mense vir wie ek hierdie geldskuld die reg gehad het, om my as ook my vrou en my kinders te vat, en hulle kon ons gaan verkoop het op die mark, en ons sou slawe geword het vir die rest van ons lewe van iemand anders, sodat daai geld gebruik kan word om ons skuldbewys te betaal. Van daai persoon moet ons hulle geld terugkry. En wanneer ek dalk my skuld wel betaal het, dan sou daai skuldbewys in die openbaar vasgespyker geword het, dat almal dit kon sien. Sodat die samelewing kon sien, Benny het al sy skuld betaal, en hy skuld niemand nou meer iets nie, hy is inderdaad vry van al sy skuld wat hy moes betaal het. Nou kom Paulus in hierdie gedeelte en Paulus sê, aan die kruis is al my en jou skuld klaar betaal. Met ander woorde, daai lys van sonde in jou lewe, selfs ook daai sonde wat jy dalk nog eers in die toekoms gaan doen, al daai sonde is vasgespijkerd in die kruis. En boor die papierkie staan daar in die bloed van Jesus Christus geskrywe, ten volle vereffen. En my broer en sister, dis die voorreg wat ek en jy het, om in Jesus Christus groepie te kan wees. Om te kan weet, al doen ek en jy dalk nog een verkeerde ding in die lewe, dan maak dit nie dat ons nie meer Godse kinders is nie. Maar het skep vir ons juist die moontlikheid dat ons dit sal kan herken, dat ons dit kan bely, en dat ons die vergifnis kan vat, wat aan die kruis vir ons bewerk is, sodat daai sonde my nie meer een slaaf hoef te maak nie. Dat ek kan vry wees, omdat Jesus ten volle daai skuld betaal het. So ja, my broer en sister, wat een wonderlike nuus. Die Heere kom sê vanoggend vir jou, omdat jy deel van die ingroepie is, die in Jesus groepie is, jy hoef nie meer sonde te doen nie. Verder kom sê hy vir jou, jy kan opstaan en jy kan die nuwe lewe leef, want die Gees van die Here werk in jou. En hy sê, en as jy dalk 'n voetjie verkeerd sit, jou prys is vir daai voetjie wat jy verkeerd sit, is klaar betaal. Wat die realiteit is, nou bly ons mos agter in hierdie wêreld. En in hierdie wêreld is daar mos nou die Satan, hulle noem hom, Petrus noem dit die brullende leeu. En hy sê, daai brullende leeu loop, en hy soek iemand om te verslind. Gou met die deel, ek en Alta was aan die Galagadi, sit ons in die bakkie, en hier kom uit, ek sien dit nie eers nie, ek hoorde,
hier kom een leeuw aangestap. En hij grom, en hij brul. En Alta sê vir my 3 keer, maak toe die venster. Die derde keer was bietjie meer intens, met bietjie meer woorde. Maar ek het nie die venster toegemaak nie. Maar weet jy wat was vir my wonderlik? Die brul het voorbij die bakkie gestap en hy het voorbij gegaan. In een mate was ons veilig binnen die bakkie. Maar een ding weet ek, as ek daar uitgeklim het, so die brullende leeuw my verskeer het. Selfs as ek net my hand uitgesteek het, was die kans baie goed, dat die leeuw my sou gegryp het, want hy was naby. En nou kom Paulus, en Paulus sluit hierby ook aan. Hy sê vir ons, ons hoef nie in hierdie wêreld waarin ons agterbly, bang te wees vir die duivel, vir die brullende leeuw nie. Solank as wat jy in Jesus Christus bly, is jy veilig. Kom ons lees mooi wat Paulus sê, hy het elke mag en gesag ontwapen, en hulle in die openbaar vertoon, deur hulle as gevangenis in die triomftog van Christus mee te voer. Die broers, is wonderlike nuus. Jesus Christus het reeds die Satan verslaan. Hy het die Satan met al sy bose magte en al sy bose kragte het hy reeds verslaan. Nie, hy moet het nog doen nie, hy het het reeds verslaan. En omdat ek in Jesus Christus is, hoef ek nie in een hoekie te gaan sit uit vrees, omdat die Satan, soos een brullende leeuw in die wereld rondloop, mense soek om te verslind nie. Solank as wat ek in Jesus Christus is, kan die Satan vir my en vir jou niks doen nie. Maar my broers en susters, soos ek reeds gesê het, dan moet ek in Christus bly. Want Paulus sê vir ons, in Christus is ek en jy deel van die triomftog. Hoor mooi wat sê hy, in die openbaar het Jesus hulle vertoon, deur hulle as gevangenis in die triomftog van Christus mee te voer. Kom ek vat u terug na die antieke tyd toe die Bybel geskryf het. Wanneer 2 lande oorlog met mekaar gemaakt het, was die gebruik gewees, sou die een koning die ander land of die ander koning verslaan, sou die oorwinnende koning sou gegaan het en hy sou die koning met al sy soldaten en alles wat hulle gebuit het in die proces, sou hulle die stad ingemasseer het, die oorwinnende koning met sy soldaten voor, die volk van die koning sou hier aan die kante gestaan het, aan die kante van die straten, en achter hierdie triomftog, sou die gevangene koning met al sy manne, poedelnaken, vastgebind in ketangs, sou hulle achter die oorwinnende koning aanstap, as 'n teken daarvan om te sê, my volk, julle hoef nie vir hulle meer bang te wees nie, want ons het die oorwinning, het ons reeds behaal. En dis die gedagte wat Paulus hier gebruik. Paulus sê, ek en jy hoef nie in vrees te lewe nie, want hoekom? Christus het klaar die triomftog gevoer. En ek en jy is deel van die triomftog, van die oorwinning, en daarom hoef ons nie in vrees te leef vir dit wat in ketangs vastgebind is nie. Maar dan is het belangrik om in Christus te bly. Ek wil afsluit. As jy vanmôre na my toe sal kom en jy sal vir my sê, Benny, hoekom my kinders doop? Hoekom my babiekies doop? Dit maak toch nie sin nie, hulle weet nie wat gebeur nie. Dan wil ek vanmôre vir jy sê, my broer en sister, aan die hand van Kolossense 2, hoekom nie? Want wat groter voorreg kan daar wees, al verstaan hierdie kinders niks wat vandag gebeur nie. Om vir ons kinders te kan sê, dat een dag, toe jy baie klein was, het die volgende gebeur. Jy deel geword van die in Jesus groepie. Deur jou doop is jy ingelyf. Soos wat die besnydenis gebruik was om mense in te lyf in Godse volk, soos die doop, die inlywing, by die in Jesus groepie. En omdat jy vandag ingelyf is by die in Jesus groepie, hoef jy nie meer sonde te doen nie. Jy kan kies om nee te sê. Verder kan jy kies om die nuwe lewe te leef. Jy hoef nie meer die ou lewe te leef nie, want die krag waarmee God sy seun uit die dood het opgewek het, is nou in jou. En hy wil hê jy moet die nuwe lewe leef. En as jy 'n fout maak, jou sonde is vasgespijker, en daar staan oor dit geskrywe ten volle reeds betaal. En jy hoef nie in vrees te lewe vir die owerste van hierdie wêreld met al sy leens en bedreigings nie. Want omdat jy in Jesus is, het jy klaar deel aan die triomftog oor die bose. En daarom,
wat een voorreg om deel te kan wees van die ingroepie, die in Jesus groepie. En daarom is mijn gebed vandaag en daarmee sluit ik af. Mijn broer en zuster en lieve kinders, mag ons en ons kinders, mag ons hier die voorreg besef. Mag ons dit zien, mag ons kinders in ons leven zien hoe bevoorreg is ons. En mag ek en jy kies om in die bevoorregde positie te leef, zodat hulle ook in ons leven als ouders kan zien, ons is deel van die in Jesus groepie. Amen. In plaas daarvan dat ons vanmorgen een gebed gaan doen, laat ek voortgaan, gaan ek vraag, kom ons als gemeente doen gesamentlike gebed, om juist vir die Here te sê, U is ons Vader, en ons kniel voor U, en ons vraag dat U wil in ons leven sal geskied. Wanneer ons saam sing, die Onse Vader, lied 266, kom ons staan, als ons dit saam sing. Kom op jy plekke inneem, baie dankie.